In April 2003 het Kevin Downey en sy vrou Annetjie begin met 'n tydskrif met die naam Die Oeverengelaar. Om die waarheid te sê, dit was eintlik nie die Oeverengelaar nie. Dit was die Bank Angler. April 2003. Hoekom het Kevin begin met die Oeverengelaar, met die Bank Angler? Hoekom wou hy 'n tydskrif gehad? Die rede hoekom hy 'n tydskrif begin het, is hy het altyd 'n rubriek vir Stuyvelyne geskryf en hy het 'n verslag gedoen oor een of ander kompetisie wat aan was en in steede daarvan dat hulle vir hom 'n vol blad gegee het vir sy verslag, het hulle vir hom slegs 'n derde gegee. En hy was verskriklik ontsteld geweest daaroor en hy het gesê dit kan mos nie so werk nie. En sy pelle het hom almal aangemoedig om sy eie tydskrif te begin, aangesien hy 'n drukker was by Trade. En dit het hom so 'n bietjie motivering gegee. En toe sê hy, dis reg, kom ons begin ons eie tydskrif. En ek dink nie dit was 'n maklike besluit nie, maar en daar het hy begin. En dit was die eerste uitgawe van die Oeverengelaar. April 2003. Dis hoe hy gelyk het. Van April 2003 af tot nou toe is daar 174 uitgawes van die Oeverengelaar of die Bank Angler gepubliseer. Dit was 'n lang pad en nou is dit klaar. Dis die laaste een wat gedruk is. Ja, ek het die naweek 'n baie emosionele tyd beleef toe ek moes aanvaar dat dit wat ons begin het nie weer op die rakke sal verskyn nie. So dit was vir my emosioneel baie erg geweest om te dink dat iets wat ons daar gesit het vir die mense om te lees en te geniet en die kampioenskappe, die honderde kilometers wat ons gery het en afgelê het, dat dit nie meer op papier daar sal wees nie. Maar, daar's goeie nuus. Voor ons by die goeie nuus kom, hier is mooi nuus. Hierdie was die 10 jaar herdenking van die Oeverengelaar. Onthou jy daai? Ja, ons het by Sterkfontein gaan hengel en dit was ongelooflik om die geelvisse so te kon vang en ek was baie bevoorreg om toe die voorblad te kon haal van die tydskrif wat nogal net vir spesiale mense altyd daar was. Maar dit is vir spesiale mense. Dis die mooiste vroue en die mooiste geelvisse op hierdie voorblad. Nou, as 'n uitgewer het dit nie by Oeverengelaar alleen gebly nie. Ons het ook in die jare, eintlik van die begin af, het een van die topjoernaliste in die bedryf met van die meeste ervaring het by die Oeverengelaar aangesluit, Eugene Creer. 'n Klompie jare later, toe daar nog iets gebeur. Ons het gekyk na die tydskrifte in die algeheel. In September 2011, Duncan Murfin joined us. The Bass Angler was his brainchild, and it started off. The first couple of covers were all wonderful works of art. They were just brilliant. Excellent pieces. And probably over the years, the best that you would have seen in terms of bass angling. A couple of months back, well, exactly a year back, April 2019 was the last time that we printed the Bass Angler magazine because of the declining market. April 2019, so this was the last Bass Angler that was printed. John Dearden was always part of the Bank Angler. Right from the beginning, John Dearden was writing articles about specimen angling. Some 70 months back from now, John said, listen, there's big enough market to actually have specimen angling on its own. And we started the Carp Angler. The Carp Angler was specimen angling at the next level. Really next level stuff. 34 issues of Carp Angler was printed. March, April 2020. It looks like we've got a thing for Aprils. So that was the last Carp Angler. So 2 jaar terug, bietjie meer as 2 jaar, in Januarie 2018, het ons die geleentheid gehad om betrokke te raak by nog 'n tydskrif. Nou hierdie tydskrif is die hengeltydskrif in Suid-Afrika. Hier was een van sy eerste uitgawes. Sy naam is Stuyvelyne, Tight Lines. April maand 1960 was die eerste uitgawe wat gedruk is vir Stuyvelyne. Kyk daardie pragtige voorblad en daardie agterblad. Definitief daardie jare iets gehad vir
hengelende poppies met mintklere aan. Nou, vir bykans 2,5 jaar het ons die voorreg gehad om Stuyvelyne te druk. Stuyvelyne is 'n algemene tydskrif en oor die laaste 2,5 jaar het ons 'n bietjie meer avontuurhengel, rots en strand, boothengel, diepsee en so meer ingebring in Stuyvelyne, baie suksesvol. In April 2020 het ons die 722ste uitgawe van Stuyvelyne gedruk. Hierdie was ook die laaste gedrukte Stuyvelyne wat in 'n fisiese formaat is. Ons het altyd geweet dat oor die jare sal tydskrifte uitfaseer, maar ons het gereken daar gaan nog 'n paar jaar oor wees en daar sou heel waarskynlik. Maar COVID-19 het anders besluit. COVID-19 het besluit dis nou klaar. Van die groot uitgewers het toegemaak. Tydskrifte soos Cosmopolitan, Rooi Rose en nog baie meer van die grootes het ook in die slag gebly. Miskien word hulle deurgetrek, miskien is daar groot organisasies agter hulle. Ons verspreiders R&A het dit ook nie gemaak nie, hulle is ook toegemaak. So, ons het nie die vermoë om na hierdie op te staan as druktydskrifte. So, gedrukte tydskrifte is verby, daardie era is verby. Maar hengel is nie verby nie. 2,5 jaar terug het ons begin, toe ons weet dat die tydskrifte begin minder word en meer mense begin digitaal lees, het ons begin met die navorsing en ontwikkeling van 'n digitale platform. En verlede jaar in die 1 Februarie 2019 het een van die grootste goed gebeur in hengel journalistiek wat nog ooit gebeur het. The 1st of February 2019, 4Anglers digital platform was born. It was a platform that was the umbrella for the magazines, which was print magazines at that stage. We knew everything was reforming and going over, or rather transforming to digital, and we started with building that community. In the beginning, we said, if we get to 50,000 page views in a month, we would be very happy. We would do well. The 28th of March 2020 was when we got locked down. At that stage, we were quite happy because after 13 months, we were doing 65 to 75,000 page views. Lockdown happened and people discovered the world of digital. And I really mean discovered. Because in April, we had 267,000 page views. But now here's the challenge. We soon realized that it was, with the lockdown, it was the last of the magazines, and it's out of our hands that we will not print a single print magazine again. So here's our challenge. We need to find the thousands of print readers that we used to have to start reading online. What you can get there is so much more. All the history, all the back issues, many articles, videos, everything you can get there. At the moment, I think I looked this morning, I think we are currently close to 1,800 articles on there. That amount of content on a daily basis. There must be going between 5 and 8 or sometimes 9 articles per day going on to 4Anglers as a digital platform. But here's the challenge. We employ 10 people to do that job, to get all of that together. Plus a number of freelance journalists, anglers and people that bring us the content. Om al daardie inhoud bymekaar te sit, vat regtig waar vat baie tyd. Dit vat dedication, dit vat iemand met passie, dit vat iemand wat hou van hengel, wat hou van wat hy doen. En ons het 'n verantwoordelikheid om daardie 10 mense te laat aanhou werk. En ons hengelgemeenskap kan dit doen. En ons hengelgemeenskap het dit gedoen. Ons het die tydskrifte en die verkope van die tydskrifte en die hoeveelheid mense wat gelees het, was heeltemal goed genoeg gewees om dit te doen. Nou moet 4Anglers daardie koste dra. En alhoewel ons in die laaste maand ongelooflik gegroei het, gaan dit nie help nie. Ons het nodig om sustainable te wees. Ons moet volhoubaar wees, sodat ons vir julle daar buite 'n goeie diens kan lewer. Daarvoor het ons nodig om 5,000 lede te hê. Ons het 5,000 premium lede nodig om volhoubaar te wees. Met die komplimente van COVID-19
het ons net 'n maand om dit te doen. As ons nie daarby uitkom aan die einde van Junie nie, dan gaan ons dit nie maak nie. Ons het nodig dat ons die hengelgemeenskap, die Vol Anglers hengelgemeenskap, wat oeverhengelaars, stywelyne, Kaap Angler en Bass Angler insluit, by 5000 uit te kry. Nou ons wil nie hê julle moet dit doen net om ons aan die lewe te hou nie. Ek wil hê julle moet deel wees van Vol Anglers, want dit maak sin, omdat julle graag wil, omdat dit vir julle genot gee om dit te lees, omdat dit lekker is om deel te wees van die familie, omdat ons saam 'n verskil kan maak. Ons is baie gelukkig om ongelooflike adverteerders en vennote te hê. En daarom, in die afgelope tyd vir lockdown, het ons nou al reeds 18 lockdown giveaways gegee. Ons noem dit die lockdown clean-ups. Ons het alles hier bymekaar gemaak. So ons het al pryse weggegee soos jy nie kan glo nie. Ons het 4 groot weekpryse weggegee. En nou het ons baie meer. Met die komplimente van ons adverteerders en ons vennote, gee ons dit vir julle. En ons sê, wees deel. Wees deel van ons familie. Kom ons maak 'n verskil. Wees deel van 'n digitale platform wat hengel lewendig hou. Kom ons hou dit as 'n gemeenskap aan die gang. En oor die volgende klompie weke tot en met einde Junie gaan ons weggee soos ons nog nooit voorheen het nie. Daar gaan elke keer, ons gaan vir julle 'n termometer hê. Ons gaan vir julle wys presies waar ons is en elke keer as ons 'n teiken behaal, gee ons nog 'n prys weg. En ek wil vir julle vra, wees deel daarvan. Wees deel van, kom ons noem dit die 5000 Liberation Movement. En ons kom vry en op die einde van hierdie tydperk, heel waarskynlik gaan ons daarna kan gaan hengel. So wees deel daarvan, sluit nou aan, word 'n premium lid. In al hierdie aksies kan jy heel waarskynlik 'n baie mooi prys wen. So, gaan uit, vertel jou vriende, word deel, kry nog ouens in, skakel gereeld in, hoor wat is die kompetisies. Ons gaan baie met julle praat. En ja, ek weet, julle gaan moeg word van my gesig, maar ek gaan gereeld met julle praat, want ek het 'n verantwoordelikheid teenoor 10 mense en hulle gesinne, wat aan die einde van Junie nog wil skryf oor hengel, en nog wil video's maak, en nog wil foto's neem, en nog wil advertensies uitlê, en nog wil tydskrifte aan mekaar sit. So, stap hierdie pad saam met ons, wees met ons, kuier saam met ons, vir baie jare wat vorentoe kom. Onthou, julle is awesome.